Goeienaand, broers en susters, welkom by hierdie aandereediens. Ons liefdegawes gaan vanaand tydens die erediens vir altyd de twee nasorg en by die deure vir bybelverspreiding. Volgende sondag onder die diens vir die diakonale kas en by die deure vir die instandhouding van eiendomme. Ons sing nou vooraf saam skrifbreiming 1-1. In die ouwe boek skrifbreiming 24, daar van die 5de en die 7de vers, en nadat die Heere ons gesien het, loof ons om in die woorde van Psalm 48, verse 1 en 4. Nou skrifbreiming 1-1, vers 5 en 7. Uit God en deur God en tot God bestaan alle dinge. Aan hom kom toe al die eer en die heerlijkheid tot in ewigheid. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Heere Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Thank you.
ons driemaal de Heilige God, Vader, Seun en Heilige Geest. Ons loof en ons dankie dat ons die voorrecht het om vanavond hier saam te kan komen rondom die woord. Dankie dat ons die eie stem mag hoor wanneer ons die woord lees. Dat ons kan hoor wat u van uzelf aan ons vertel. Lei ons so deur die Gees dat ons die woorde sal begryp en verstaan. En lei ons ook om achter te kom, hoe het dit met ons leven van vandag te doen? Ons dankie dat ons die voorreg het en ook die middele aan hierdie gemeente gegee, dat ons hierdie eredienste kan uitsaai en dat ver en wyd mense kan hoor, ook lidmate wat op ander plekke en in ander lande woon. Wil u ons so lei dat ons nog meer verstaan aangaande die leer van die drie eenheid. Wil u ons so lei, dat ons die verduideliking daarvan so helder sal maak, dat selfs die kinders dit gaan verstaan. Maak dit nou stil in ons, Here. Gryp ons gedagtes deur die Gees vas, sodat ons al ons aandag nou net aan U kan gee. Om Jesus Christus ontwil. Amen. Geliefdes, met die oog op die skriflesings, julle paar gedeeltes wat ons gaan lees, kom ons sing saam met skrifberuiming 1:4 in die ander psalmboek, skrifberuiming 62. Ons sing daarvan al vier die verse. Die regte tyd het aangebreek, die tyd deur God bestem. Die Vader stuur vir ons sy Seun as kind na Bethlehem. Al vier die verse van skrifberuiming 1:4. Geliefdes, soos ons
verlede zondag gesê het, ons het by artikel 8 en 9 van ons Nederlandse geloofsbeleid stilgestaan rondom die drie eenheid, dit wat ons bely en die skrif getuienis daaroor. En daarom, omdat het so vir ons mense so moeilike saak is om te verstaan, wil ek graag nog een, en as die Here wil nog een derde keer daarby stilstaan. Die skrifgedeeltes wat ons gaan saamlees is uit Jesaja 40 en dan een klompie gedeeltes uit die evangelie volgens Johannes. Ek sal elke keer sê waar ons gaan lees en geleentheid gee dat u daarby kan oopblaai. Die eerste gedeelte is dan Jesaja 40. Jesaja 40 en ons gaan lees vanaf vers 12 tot aan die einde van daardie hoofstuk. En luister mooi wat die Here van homself sê. Wie het die waters in die holte van sy hand afgemeet, met die breedte van sy hand die maat van die hemel bepaal, met een maatemmer die grond van die aarde afgemeet, met de skaal die berge en die heuwels geweeg? Wie kan die gees van die Here peil? Wie kan sy raadgever wees? Vir wie raadpleeg hy dat die hom tot insig sou bring en hom sou leer wat om te doen? Wie leer hom en onderrig hom dat hy met insig kan optree? Die nasies is vir hom soos 'n druppel aan 'n emmer, soos 'n stofje op 'n skaal. As hy die eilande op 'n skaal sit, is hulle soos stofdeeltjies. Al die hout op die Libanon is nie genoeg vir die vuur op die altaar nie, en al die wild nie genoeg vir 'n offer aan die Here nie. Al die nasies is soos niks teenoor hom, hulle is vir hom minder as niks, asof hulle nie bestaan nie. Met wie kan julle God dan vergelyk? Met watter beeld kan julle hom gelykstel? 'n Beeld word deur 'n ambagsman gegiet en deur 'n smid met goud oorgetrek en met silwerkettingkies versier. Wie te arm is vir so 'n offer aan sy God, kies hout wat nie vrot nie en soek vir hom 'n bedrewe ambagsman om vir hom 'n beeld te maak wat nie omval nie. Weet julle dan nie en het julle nie gehoor nie? Is dit nie van die begin af aan julle bekend gemaak nie en het julle nie 'n begrip van hoe die aarde ontstaan het nie? God het sy troon bo aan die hemelkoepel, die aardbewoners is vir hom soos springkane. Hy span die hemel oop soos 'n tentdoek, oop soos 'n tent vir die mense om onder te woon. Hy maak die vername mense tot niks, die heersers van die wêreld asof hulle nie bestaan nie. Skaars is hulle geplant, skaars is hulle gesaai, skaars het hulle wortel geskiet, of hy blaas sy asem oor hulle en hulle verdor. Die stormwind vat hulle weg so stoppels. Met wie kan julle my dan vergelyk? Wie is soos ek, vra die Heilige? Kyk op na die hemel, wie het die sterre geskep? Hy wat die hemelse leer laat uittrek in hulle volle getal, dit is hy wat hulle elkeen gemaak het. Met sy groot krag, sy groot mag, sorg hy dat geen een van hulle ontbreek nie. Waarom sê jy dan Jakob, waarom kla jy Israel? Die Here sien nie raak wat van my word nie, my reg gaan by my God verby. Weet jy dan nie, het jy nog nie gehoor nie? Die Here is die ewige God, die skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie, en sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeides krag, hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat, selfs manne in hulle vleur struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en raak nie afgemat nie. Dan blaai ons na die evangelie volgens Johannes. Eerste gedeelte, Johannes 1 vers 1 tot 5.
In die begin was die woord daar en die woord was bij God en die woord was zelf God. Hij was reeds in die begin bij God. Alles het deur hom tot stand gekomen. Ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekomen nie. In hom was daar leven en die leven was die licht voor die mensen. Die licht skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. En blaai ons net om naar die volgende hoofdstuk, Johannes 2, eerste van die 7 wonders waarvan Johannes skryf. En ons lees daar vanaf vers 7, Johannes 2 vers 7. Jezus sê toe vir die kelners, maak die kanne vol water. Hulle het dit tot de boot toe volgemaak. Toe sê hy vir hulle, skep nou daarvan uit en gaan gee dit vir die ceremoniemeester. Hulle het dit gedoen, die ceremoniemeester het nie geweet waar het vandaan kom nie, maar die kelners wat die water uitgeskep het, het geweet. Toe die ceremoniemeester die water proef wat wijn geword het, roep hy die bruidegom en sê vir hom, een mens sit gewoonlik eerst die goeie wijn voor en as die mense goed gedrink het, die van swakker gehalte. Maar jy het die goeie wijn tot nou toe teruggehou. Hier die eerste wonderteken het Jezus in Kana in Galilea gedoen. Hy het daardoor sy heerlijkheid laat blyk en sy disciples het tot geloof in hom gekom. Dan blaai ons naar Johannes 6 toe. Johannes 6 gaan ons 2 gedeeltes lees. Eers Johannes 6 vers 32 tot 35. Een van die eerste uitsprake, die besondere uitsprake van Jezus in die boek Johannes, ek is. Vers 32, Jezus het hulle geantwoord, dit verzeker ik jullie, dit is niet Mozes wat voor jullie die brood uit die hemel gegee het nie, maar dit is mijn Vader wat voor jullie die ware brood uit die hemel gee. Die brood wat God gee is hy wat uit die hemel kom en aan die wereld hulle lewe gee. Hulle sê toe vir hom, meneer, gee ons toch altyd hier die brood. Maar Jezus sê vir hulle, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. En dan bly ons net so bladsykie om, Johannes 6 vers 67 tot 69, Toe vraag Jezus vir die 12, wil jullie niet ook weggaan nie? Simon Petrus het hom geantwoord, Heere, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde wat die ewige lewe gee, en ons geloof vas, hierdie woorde, ons geloof vas en ons weet, dat u die Heilige van God is. Jezus het daarop vir hulle gesê, net tot daar by vers 69, Dan Johannes 11, dit is wanneer Jezus bij Martha aankom, nadat Lazarus al gesterf het. Johannes 11 vers 23 tot 27. Jezus sê toe vir haar, jou broer sal uit die dood opstaan. Maar Martha sê vir hom, ek weet, hy sal met die opstanding op die laaste dag in die dood opstaan. Toe sê Jezus vir haar, ek is die opstanding in die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterwe hy ook, en elkeen wat lewe en in my glo sal in alle eeuwigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit? Luister nou Martha se belydenis. Ja, Here, sê sy vir hom, Ek geloof vast dat u die Christus is, die Seun van God, die een wat naar die wereld toe moest komen. Nog een gedeelte uit Johannes, Johannes 14, wanneer Jezus sy disciples in daardie laaste nacht onderrig, en nou oor die Heilige Geest, Johannes 14 vers 12 tot 17, dit verzeker ek julle, Wie in my glo sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek naar die Vader toe gaan.
Wat jullie ook al in mijn naam vragen, zal ik doen, zodat die Vader door die Zoon verheerlijk kan worden. Als jullie mij iets in mijn naam vragen, zal ik dit doen. Als jullie mij liefheid, zal jullie mijn opdrachten uitvoeren. Ik zal die Vader vragen en hij zal voor jullie een ander voorspraak sturen om voor eeuwig bij jullie te wees. Namelijk die Geest van die waarheid. Die wereld kan om niet ontvangen, nie, omdat hulle om niet zien en om niet kennen. Nie. Maar jullie kennen om, omdat hij bij jullie blij en in jullie zal wees. In die laatste gedeelte, Johannes 20, vers 30 en 31. En dit is in vers 31 wat ons hoor, hoekom het Johannes dan nou eindelijk hierdie boek geskryf? Jezus het nog baie ander wondertekens wat niet in hierdie boek beskrywe is nie voor sy disciples gedoen, maar hierdie wondertekens is beskrywe zodat jullie kan glo dat Jezus die Christus is, die Seun van God, en zodat jullie deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Tot zover ons skriflesings. Artikel 9. Die skrifgetuienis oor die leer van die drie eenheid. Ons weet het alles, zowel uit die getuienisse van die Heilige Skrif als uit hulle werkinge, vooral uit die werkinge wat ons in onszelf voelt. Die getuienisse van die Heilige Skrif wat ons leer om in hierdie heilige drie eenheid te glo, staan op baie plekke in die Ou Testament en dit is nie nodig om hulle allemaal op te noem nie. Ons kan hulle onderscheidend en oordeelkundig uitkies. Genesis 1 vers 26 en 27 en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. En God het die mens gemaakt na sy beeld, man en vrou het hulle geskape. Genesis 3 vers 22. Toe sê die Heere God, nou het die mens geword soos een van ons. Wanneer God sê, laat ons mense maak na ons beeld, blyk daaruit dat daar meer as een persoon in die Godheid is. En as hy sê, God het geskep, wys hy die eenheid van die Godheid aan. Weliswaar sê hy nie hoeveel persone daar is nie, maar wat voor ons in die Oud Testament enigszins duister is, is in die Nieuwe Testament baie duidelijk. Want toen die Heere in die Jordaan gedoop is, is die stem van die Vader gehoor wat sê, dit is my geliefde Seun. Die Seun is in die water gezien, en die Heilige Gees het om in die vorm van een duif geopenbaar. Buitendien is voor die doop van alle gelowiges hier die formule die Christus vastgesteld. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. In die Evangelie van Lukas sê die engel Gabriel aan Maria, die moeder van die Heere, die Heilige Gees sal oor jou kom en die kracht van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom sal die Heilige wat gebore word, Seun van God genoem word. Eveneens, die genade van die Heere Jezus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle allemaal. En, want daar is drie wat getuig in die hemel, die Vader, die Woord en die Heilige Gees, en hierdie drie is een. En daar is drie wat getuig op die aarde, die Gees en die water en die bloed, en die drie is eenstemmig. Ons word op hierdie plekke baie duidelijk geleer dat daar drie persone in een enige goddelike wese is. Al gaan hier die leer, die menselijke verstand, ver te boven, glo ons dit nou toch door die woord, terwijl ons verwacht om die volle kennis en vrucht daarvan in die hemel te geniet. Verder moet ons ook let op die besondere ambten en op die werkingen van die drie personen met betrekking tot ons. Die Vader wordt ons skepper door sy kracht genoemd. Die Seun is ons zaligmaker en verlosser door sy bloed. Die Heilige Gees is ons heiligmaker door sy inwoning in ons hart. Hier die leer van die Heilige Drie Eenheid is in die ware kerk van die tijd van die apostels af tot nou toe altijd onderhou en gehandhaaf teenoor die Jode, Mohammedane en sommige valse christene en ketters soos Markion, Mani, Praxias, Sabelius, Samosatenus, Arius en dergelijke wat terecht
dier die regsinnige vaders veroordeel is. Daarom aanvaar ons in hierdie opsig graag die drie belijdenisse, namelijk die van die apostels, Nicea en Athanasius, en ook wat die ou vaders in ooreenstemming hiermee besluit het. Ons kernvers by al hierdie wat ons nou gehoor het, ek het verkeerd opgegee, is nie 1 Korintiërs 13, is 2 Korintiërs 13. 2 Korintiërs 13 vers 13, dit wat ook in ons belijdenis aangehaal word, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle allemaal. Amen. Geliefdes, as hierdie preek vir jou meer gaan lyk of klink soos 'n katekisasie les, verdra dit asseblief. Want soos ons bely dit, gaan ver bo ons verstand, die saak van die drie eenheid. En ek wil graag in hierdie prediking en ook, as die Here wil, 'n volgende keer goeie toerusting gee, sodat elke ene in staat kan wees om die leer van die drie eenheid te verdedig, omdat het juist aangeval word. Hier gaan groot woorde wees, maar ek gaan het terwille van die kinders mooi verduidelik, en ek wil het graag so duidelik maak, dat die kinders dit kan verstaan. Geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, die leer van die drie eenheid, dat God, Vader, Seun en Heilige Gees is, is een saak wat gedurig deur onderskoot kom, dit word aangeval. En ons kan sommer aan twee voorbeelde so vinnig ding van buiten die kerk af. Die moslims wat sê, maar julle christene dien meer as een God. Julle dien drie gode. En selfs ook die Jehovah getuies, wat in die naam van Jesus, want hulle verkondig ook een Jesus, nie dieselfde een as waarin ons glo nie, sê hulle, maar daar is nie so iets soos 'n drie eenheid nie. En die moeilikheid is dat ons as christene dikwels voel ons onsself onvermoë om oor die leer te praat, die drie eenheid. En die menslik logiese argumente waarmee mense soos die Jehovah getuies onder andere kom, gooi een mens omver. Jy staan met 'n mond vol tanden en jy weet nie wat om te sê nie. Baie christene vermy eerder hierdie onderwerp. En party is al so omver gegooi. Deur goeters wat hulle lees, dinge wat hulle raak sien, dat hulle ook al die leer van die drie eenheid bevraagteken. Kan God regtig Vader, Seun en Heilige Gees wees? Ons het verlede Sondag hierby stilgestaan en met die twee artikels as handvatsels terug na die Bybel toe. Maar ek glo nie, het is genoegsame toerusting om die leer te verdedig nie. Daarom vanaand en miskien dalk 'n volgende keer weer aandag gee. Die doel hiervan, sodat ons toegerus sal wees. Toegerus om die leer te verdedig, toegerus sodat ons geloof versterk kan wees, maar uiteindelik moet ons gelowiges daarby uitkom om te juig en te jubel dat ons God die drie enige God is. En die enigste manier om daarby uit te kom, is dat ons duidelik helder sal verstaan die leer van die drie eenheid. En vanaand begin ons dan by die Bybel. Die skrifgedeeltes wat ons gelees het. Want die mense wat sê, daar is nie so iets soos 'n drie enige God nie, gaan vir jou ook sê, daar is nie so 'n woord soos drie enige in die Bybel nie. En dit is die waarheid. En die afleiding wat hulle dan maak, is om te sê, omdat die woord nie in die Bybel voorkom nie, moes dit later, na die apostels ontstaan het, dit wil sê, die leer dat God Vader, dat
daar God die Vader, God die Seun, God die Heilige Geest, is iets wat die kerk uitgedink het. Baie eeuwe na die Bijbel geschreven is. En het is hier die kritiek wat ons dwing om te sê, maar kom ons gaan kyk weer. Noukeurig, wat lees ons in die woord van die Here? Broers, susters en kinders, in aansluiting bij dit wat ons gelees het in Jesaja 40, kom ons gaan terug naar die hart van die Joodse geloof toe. In die hart van die Joodse geloof is daar die bekende woorde in Deuteronomium 6 vers 4, wat ons vrijdag aand gehoor het, aan die deurposte van elke huis is bij een Joodse huis. Hoor Israël, die Heere, onze God, is een enige Heere. Ons Christene het het aan die Jode te danken dat ons in een God glo. Toe die Heere homself aan Abraham en Ur van die Galdeers geopenbaar het en hom gaan roep het, was al die volke, nou gaan ek een van die groot woorde gebruik, want dis die moeilikheid, ne? Die mense wat met ons wil stry, gebruik hier die groot woorde en gooi jou, val jou wiele af. Al die volke was daar die tyd polytheisties. Poly beteken baie, theisties kom van die woord theos, wat beteken God, baie gode. Elke volk het verskeie gode aanbid. Maar door die openbaring van die Here self aan Abraham, aan Isaac, aan Jacob en later aan Israël, het die Jode geleer, daar is net een God. En daarom sê ons, die Jode is monotheïstisch. Mono beteken een. Een God. En God het van al die volke, het hy sy naam net aan die Jode bekend gemaakt in die dag van Mooses. Toe die Heere vir Mooses geroep het, ons lees daarvan in Exodus 3, toe die Heere vir Mooses geroep het om die volk uit Egypte te gaan lei, het Mooses vir die Heere gevraai, hoe moet ek die Israëlieten antwoord, wie het my gestuur om hulle te kom haal? Daai bekende woorde, julle ken het, julle het al baie gehoor, ek is wat ek is. En dan sê die Heere vir Mooses, so moet jy die kinders van Israël antwoord, ek is, het my na julle toe gestuur. Hou hierdie naam vast, ek is. Ons gaan hom nou weer hoor. Hierdie naam van God, wat ons vertaal met ek is, is in Hebreeuws 4 letterkies. En dis 4 letters wat jy een Jood nooit sal kry om uit te spreek nie. En daarom die naaste wat ons kan kom aan die uitspraak van daar die naam is Yahweh. Yahweh. En kom ons gaan terug na Deuteronomium 6 vers 4 toe. Hoor Israël, die Heere is ons God. Onze God is een enige Heere. En die naam Heere wat ons hier lees in daar die vers, is juist daar die naam Yahweh. Ek is. Maar nou wil ek so 'n bietjie taal leer vir julle van die Hebreeus. Die woordjie wat ons vertaal met enige Heere, het in Hebreeus verskeie betekenisse. Kan beteken een, soos een mens, maar het kan ook beteken eenheid. Bietjie meer as een wat in een eenheid saam, in harmonie met mekaar saam is. Die Jode krap kop oor daar die woord. Want het is soos wat die Heere een man en een vrou in die huwelik bring, en dan sê hy, hulle sal een vlees wees. Hulle sal in harmonie met mekaar saamleef. As ons dan bely dat ons in een God glo, die enige Yahweh, dan sê ons ook, daar is nie ander God nie. En dit is wat
die Heere beklemtoon in die laaste hoofstukke van Jesaja, Jesaja 40, dan die eerste ene. Die Heere sê, daar is niemand met wie jylle my kan vergelyk. Ek is die enigste God. Een en enigste God. Nou, afgesien van hierdie woord enige in Deuteronomium 6, is daar nog ander woorde in die Hebreeus, in die Oud Testament, wat een mens moet laat nadink oor wat staan daar geskryf. Partij van hulle kan ons in die vertalings achterkom, soos in Genesis 1. Genesis 1 begin, in die begin was, het God die hemel en die aarde geskapen. En dan begin ons by die eerste dag. God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. En so het hy aangegaan, dan op die sesde dag, staan daar geskryf, God het gesê, laat ons die mens maak na ons beeld. Met wie praat die Heere? Partij mense sê, hy het met die engele gepraat. Maar gaan lees weer een keer Genesis 1, jy het nie een keer die naam engel daar raak gelees nie. Hoe kan jy dan nou sê, hy het met die engele gepraat? En buitendien, God het die mens nie na die beeld van engele geskapen, maar na sy beeld. Na sy beeld. En dan is daar nog een ander eienaardigheid in die Hebreeuwse taal. En soos wat het geskryf staan in die Bybel. Die woord, die Hebreeuwse woord wat ons vertaal met God is El. En dis enkelvoud. Maar wanneer daar van God gepraat word in die Oud Testament, word altyd die meervoud gebruik, Elohim. Maar ons vertaal het met God. Nog iets van die Hebreeuwse taal is dat die werkwoorde van Hebreeuws, kan jy achterkom of is dit een meervoud of een enkelvoud? Is dit een persoon wat dit doen of is dit meer persone wat dit doen? En die interessante is dat elke keer by die naam Elohim, onthou Elohim is nou meervoud, word die enkelvoud werkswoordvorm gebruik. God skep die mens. Die Heere het dus in sy openbaring van homself as die een en enigste God aan ons bekend gemaak. Maar toch is daar vir ons aanduidings wat een mens aan die wonder laat sit. Omdat hy van homself praat in die meervoud, Elohim, en hy noem homself ons, laat ons die mens skep. Nog een laaste saak oor die Oud Testament, of uit die Oud Testament uit. In die Oud Testament lees ons ook van ander twee persone, ons het nou nie van hulle gelees vanavond nie, waaroor daar ook baie vraag is. En een persoon is die Messias, wat ons ook vertaal met gesalfde. Op partyplekke in die Oud Testament lyk dit asof die Messias goddelik is, soos in die boek Daniel. En trouwens in Daniel word hy ook die seun van die mens genoem. Op ander plekke wil het voorkom asof die Messias een mens is. En die ander persoon oor wie een mens vraag is die Gees van God. In die Oud Testament kan een mens moeilik achterkom, is die Gees van God net een krag of is hy een persoon? En dit is soos dat ons bely, dit wat in die Oud Testament vir ons nog onduidelik is, word in die Nuwe Testament duideliker gestel. Dan kom ons achter, dat die Messias is God en mens gelyktydig. En die Gees van God is inderdaad een persoon. Hy is nie maar net een krag nie. Die Heere Jezus noem hom, hy. Hy sal kom, hy sal julle lei in die waarheid. En ons hoor later in die Nuwe Testament, dat jy die Heilige Gees kan bedroef. Jy kan vir hom lieg. Jy doen het nie met een krag, jy doen het met een persoon. Nou kom ons by die Nuwe Testament. En wanneer ons na die Nuwe Testament toe blaai, dan kom ons heel eerste mos by die Evangelie uit. Die Evangelie wat die Heilige Gees vir ons behoue laat bly het, begin by die geboorte aankondiging van Jezus.
Nou, voordat ons, nou gaan ek nog een groot woord sê, synoptische evangelies. Synoptisch, syn betekent saam, optisch, het te doen met jou oor, saam kyk. Synoptische evangelies is Matteus, Markus en Lucas. Want al drie hulle beskryf die hele evangelie omtrent op diezelfde wijze, met diezelfde inhoud. Hier en daar een verskil. Voordat ons na daardie drie evangelie beskrywings kyk, onthou mooi, die Heer het homself aan die Joodse volk geopenbaar. Dis die volk wat hy uitgekies het. Dis sy volk. Dis sy volk wat hy in ballingskap laat weggaan, wat hy weer uit die ballingskap laat terugkom. Want, en dis die belofte wat deur die Ou Testament kom, die verlosser moet uit die Jode gebore word. En daarom is die Heere om dan openbaar in die Nieuwe Testament, praat hy nie met een ander volk, jy praat met die Jode. Net een skrywer in die Nieuwe Testament was nie een Jood nie, het was Lucas. En as die Heere dan met die Jode dan voortgaan in die Nieuwe Testament, dan kan ons aanvaar dat die en verwag, dat die belydenis dat daar net een God is, ook in die Nieuwe Testament gehoor gaan word, en inderdaad, jy hoor dit, tot 5 keer toe, word die woorde van Deuteronomium 6 vers 4, aangehaal of na verwijs. Jezus het dit self aangehaal. In die eerste beskrywing van die, eerste drie beskrywings van die evangelie, lees ons hoe die disciples vir Jezus leer ken. Hulle leer hom ken as een mens, want hy is een mens. Maar in hulle omwandelinge met hom, saam met hom die 3 jaar, doen hy kort iets wat geen ander mens kan doen nie, behalwe God. Hy maak een storm op die see stil. Hy genees mense van allerhande siektes, hy laat blindes weer sien, hy wek dooies uit die dood uit, opmaak hulle weer levendig, hy drijf bose geeste uit mense uit, en elke keer wanneer hy bose geeste uitdrijf, dan is het die bose geeste wat sê, ons weet wie jy is Jezus die Seun van God, maar Jezus het hulle elke keer stilgemaak, hoekom? Hoekom het hy dit gedoen? Want hy wil nie hê dat die duivel, sy vijand, moet sê wie hy is nie, sy eie disciples moet uiteindelijk daarby uitkom wie hy is. En wanneer een mens nou die evangelies deurlees, begin by Matteus en Markus en Lucas, dan denk een mens altyd, as jy dan by die roeping van die disciples kom, hulle weet van al die ander dinge wat vooraf gebeur het, hulle het nie geweet nie. Hulle het nie geweet waar Jezus gebore is nie. Hulle het nie geweet van sy geboorte nie, want net Maria en Jozef het gereer geweet hoe sy swanger geword het en sy het vir niemand vertel. Lucas sê, sy het vir haarself gehou. Die disciples het niks van Jezus se kinderjare geweet nie, hulle het niks van sy doop geweet nie. Hulle ontmoet Jezus van Nazareth, dis hoe hulle hom leer ken. Jezus van Nazareth wat hulle roep as sy disciples by die see van Galilea. Dit is maar eers Markus en Matteus en Lucas wat na die hemelvaart van Jezus hier die inlichting opgediep het, deur met Maria en ander mense te gesels. En toe kon hulle neerskryf omdat die Heilige Gees hulle so gelei het. En daarom was die disciples baie mal verwonderd, wie is Jezus dan regtig? Alhoewel Markus, Lucas en Matteus vertel hoe die disciples dan uiteindelijk daarby uitkom om achter te kom wie Jezus is, kom ons kyk na die skrifgedeeltes wat ons gelees het in Johannes. Johannes begin nie net by die aankondiging van Jezus' geboorte nie, hy begin nog voor dit, hy begin in die ewigheid. Hy sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God.
Die woord wat ons vertaal met woord, is logos. Jy herken die naam, die woord, daar is gemeentes wat so genoem word, die logos gemeente. In Afrikaans ken ons ook hierdie woord logos, het kom in die wetenskap voor, biologie, psychologie, geologie, sociologie. Logos wil ons sê, in die wetenskap, wat is die rede, biologie, wat is die rede dat die mens se lichaam werk soos hy werk? Sociologie wil weet, wat is die rede, hoekom dit in die samenleving lyk soos dit lyk? Hoekom tree mense so op? Jesus word die logos genoem, die woord, want hy is die rede waarom alles bestaan. Ons lees dit, alle dinge het deur hom ontstaan, daar is nie een ding wat bestaan wat nie deur hom ontstaan het nie, alles wat bestaan het deur Jesus ontstaan en bestaan ter wille van hom. Na hierdie eie soortige en miskien ingewikkelde begin van die evangelie volgens Johannes, het die Heilige Gees hom gelei om oor drie keer oor sewe dinge te skryf van Jesus. Sewe wonders, sewe besondere uitsprake van Jesus, sewe getuies oor wie Jesus regtig is. Ons het gelees van die eerste wonder, die een in Kana, die verandering in wijn by die bruilof in Kana is die eerste wonder waarvan Johannes vertel. En van die sewe wat hy vertel, is vyf net in die evangelie volgens Johannes. Twee, die een van die vermeerdering van die brood en waar Jesus op die water geloop het, word deur die ander ook vertel. Maar Johannes het hierdie sewe wonders, het die Heilige Gees om gelei om hierdie sewe uit te kies. En hy noem hulle nie wonders, hy noem hulle tekens. Dit is tekens wat wys wie is Jesus. Hy is God. Sy heerlikheid, daar by die eerste wonder, sy heerlikheid het vir die disippels duidelik geword. En dan daar die besondere uitsprake van Jesus. Eerst een het ons gelees in Johannes 6. Jesus sê, ek is die brood van die, herken u die woorde ek is? Eksodus 3. Die jode wat hierdie woorde gehoor het, ek is die brood van die lewe, ek is die opstanding, ek is die ingang, ek is die goeie herder, ek is die weg, die waarheid in die lewe. Elke keer wanneer hulle die woorde hoor, ek is, dan weer klink Eksodus 3 vers 14 by hulle. Dit is die naam van God. Jesus vereenselwig hom met God en hy noem God my Vader. En dan die getuies. Aan die einde van Johannes 6 kry ons een van die sewe getuies mee te doen. Petrus wat sê, u is die Christus, die Seun van die lewende God. Wanneer een mens Matteus deurlees, en jy kom by Matteus 16, daai eerste gedeelte tot by Matteus 16 is 2,5 jaar van Jesus se werk hier op aarde verby. 2,5 jaar wat Jesus wag voordat hy vir sy disippels vra, en wie sê julle is ek? En dan is dit Petrus wat sê, u is die Christus, die Seun van die lewende God. Martha is die eerste vrou wat dit gesê. U is die Christus, die Seun van die lewende God, hy wat moes kom. En dit was in daardie stadium, toe Petrus in Matteus 16, toe hy gesê het, u is die Christus, die Seun van die lewende God, toe het Jesus die eerste maal sy dood aangekondig. Eerstemaal gesê, ek moet Jerusalem toe gaan, en ek gaan daar deur die
skrifgeleerders en die fariseers oorgelewer word in die hande van die heidene en doodgemaak word en ek gaan op die derde dag opstaan. Hoekom so? Die disippels moes eers weet wie Jezus regtig is, voordat hulle sou verstaan, maar wat het hy dan kom doen op die aarde? Hy het gekom om vir mense se sondes aan die kruis te sterf. Hy het gekom om sy Vader se wil te doen. Kom hier agter. Die disippels was al 12 van hulle was Jode. Hulle het groot geword met Deuteronomium 6 vers 4, dit is by hulle ingeprent. Hoor Israël, die Heere, onze God is die enige Heere. En nou ken hulle twee persone. Hulle ken God die Vader, die God van Abraham, Isaac en Jacob, wat hulle God noem. En hier staan Jezus, die Jezus van Nazareth voor hulle en noem hom ook God. En om alles te kroon het Jezus ook nog die Heilige Geest as God aan sy disciples voorgestel. Hy verseker die disciples dat hy hulle nie alleen sal achterlaat nie, maar hy sal sy Vader vra om die ander trooster te stuur, om ewig by hulle te bly. God is die enigste een wat ewig is. Dus die Heilige Geest is ook God, want hy bly ewig by die disciples. Disciples bedoel nie net daar die 12 nie, maar elke gelovige is een disciple van die Here. Daar is drie persone, dit dus wat gelyktydig God is, Vader, Seun en Heilige Geest. En hierdie Jode het nie geskroom om na enige een van hierdie drie persone as God te verwys nie. En toch het hulle aan die belydenis vasgehou waarmee hulle groot geword het. Daar is net een God. Sien die geliefdes? Die woord drie eenheid kom nie in die Bybel nie, ja. Dit het later ontstaan. Maar die leer van die drie eenheid is nie deur die kerk later uitgedink nie. Die Heer het dit so geopenbaar. Die apostels het God die skepper van kleins af geken en hulle in hulle wandel met Jezus het hulle die Seun van God leer ken en hy het God die Heilige Gees aan hulle bekend gestel. God openbaar homself as Vader, Seun en Heilige Gees. Hy is die enigste levende God. En so wil die Heere hê dat ons hom sal ken. As die Heere wil, sal ons dan by 'n volgende keer kyk hoe die leer van die drie eenheid deur die in die vroeë kerk gegroei het. Hoe dit in ons belydenis 'n neerslag gevind het. En wat betekenis die drie eenheid vir my en vir jou het vandag. Mag die verklaring en die tot versterking van u geloof dien. Mag die Heilige Gees u aanhoudend met die woord toerus, sodat u nie verlee sal staan voor die mense wat sê daar is nie so iets soos 'n drie enige God nie. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, Heere, ons loof en ons dank U dat U Uself aan ons bekend maak. En daar is baie dinge wat ons in die vertalings van die Bybel raak lees wat ons nie mooi verstaan nie. Maar dankie dat daar verduidelik kan word vanuit die grondtaal, vanuit die Hebreeus en Grieks, sodat ons beter kan verstaan. Heere, ons smeek dat dit wat ons nou gehoor het, dat het diep inslag sal vind by ons. En wil u elke pa en ma so lei dat hulle kinders dan ook nog verder sal toerus, nog eenvoudiger, sodat hulle vir hulle maats, wat ook daarmee sukkel, hulle maats ook kan help om te verstaan. Kyk hoe sê die Heere van homself. Hy is Vader, hy is die Seun, hy is die Heilige Gees.
trouwe God ons. Draai hier die gemeente van u aan die trouwe zorg op. Bid dat u elke lidmaat hier zal vasthou in die holte van die hand. Dank je dat u elkeen van ons verzorg met alles wat ons nodig heeft. Wil u ons zo leiden dat ons rechtig als gemeente, en dit wil sê als broers en zusters van elkaar, met elkaar zal saamleef. Zodat die liefde wat u als Vader voor uw Seun en die Heilige Geest het, dat het ook duidelijk wordt in ons verhoudingen met elkaar. En die wereld kan weet, dat u uw Seun naar hierdie wereld toe gestuur het, om voor ons sondes te sterven. Vader, ons bid ook voor hulle wat bedroef is, hartseer. Ons broer, wie sy vader oorlede is, die afgelopen week, wil jy hulle vertroos, ook sy moeder, wat ook lidmaat hier bij ons is. Sien hulle met die wete dat u die lewe is en u is die opstanding. Gebruik ons als instrumenten in die week wat voorlê. En besonder vra ons dat u ons nabij sal wees in onszelf onderzoek. Zodat wanneer ons volgende zondag DV bij die nachtmaaltafel komt, dat ons met vrijmoedigheid gaan. Omdat ons weet, ons leven is in Jezus Christus. En in hom alleen. Ons vraagt het om zijn naam ontvul. Amen. Ons het nou geleentheid om ons dankoffers vir die diakens te gee. Kom ons sing ten slotte saam Psalm 36 daar van die tweede en die derde vers, vers 3, van al wat leef is, u die bron van alle lucht die u heeft gezond, wat afstraal in ons oor. Heer, laat u recht en goedheid wees, oor wie op recht u ken en vrees, en steun op u vermoe. Die tweede en die derde vers van Psalm 36.
verhef je harte tot die Heer en ontvang sy seën. Die genade van ons Heer Jezus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Geest sal met u wees en bly. Amen. Geliefdes, net die afkondigings weer ek hier, die Bybelstudies, Esther Bybelstudie groep, morgen aand om 7:00, Sister Debbie Daling is die contactpersoon. Bybelstudie hier in die konsistorie, dinsdagochtend 9:30 en dinsdag aand 7:00, en die vrouwe Bybelstudie donderdagochtend om 9:30, en Sister Elroy Gerber is die contactpersoon. Vergaderings wat plaasvind, die financiële commissie vergader morgen aand om 7:00, die kerkraad vergader woensdag aand om 7:00 in die konsistorie. Dan vir die derde en die laaste keer wat ons dan afkondig, die broers wat verkies is, as ouderlinge, broers Peter Andersen, Berend Meiren, Anton Meintjes en Paul Swart, en as diakens, broer Piet Brand, broer Len Labeskagne en broer Hugo Venter. Wat die geelbladsye betref, nieuwe as ook veranderinge aan bestaande advertenties vir die geelbladsye moet asseblief teen dinsdagochtend per e-pos aan Sister Wilina Silje gestuur word. Dan die manne van God, alle broers van 20 jaar en ouer, word hartelijk is hartelijk welkom by vrijdag aandse bijeenkomst. Dit begin om 7:00 hier so in die konsistorie. En dan, ek het vanoggend nagelaat, ek sien het is ook nie in die lood nie, broer onder meeleving, broer Rian Jansen van Rensburg, sy paas die afgelope week oorlede, die eggenote van Sister Magda Jansa van Rensburg, wat ook lidmaat by ons is. Een geseënde week word die toegebid.